September is die maand waar daarop 'n gesonde hart gefokus word. Moet nie rook nie, moet ek nie te veel drink nie en kry genoeg oefening. Dis presies reg, baie goed. Ja, hopelik teen die tyd weet almal dit, maar vandag gaan ons kyk na wat moet jy eet vir 'n gesonde hart. Ons maak 3 disse, een vir 'n gesonde hart oor die algemeen, een vir hoë bloeddruk en nog een om hoë cholesterol te beveg.